104.5. Yes, ek's Gerard Stein en jy luister na die Lunch Punch op Groot FM. Ja nee, welkom julle. Hallo Gerard, hallo Elwin. Hoe lyk dit? Hoe lyk dit? Hoe lyk dit? Ja, Ons neem mekaar op selfoon af hier Ja, so. maar Ja nee, ek sien daai ding hoor. maar ek moet vir jou sê, hy weet. weet ek is 'n groot fan van die song. Hoe Ja. is dit daai parfuum? Parfuum. Dit is hoekom nou juis parfuum sou jy sê? Hy het gekom op 'n tyd. Jy weet elke song, en ek gaan nie praat oor songs nie. Dis die man wat hierso sit se kos, maar 'n song het 'n tyd. Absoluut. Verstaan? En toe hy kom en Gerard staan daar in 'n pikswart baadjie. Verstaan? Op hy cover. Ek Hoe like onthou jy dit? En hy song het 'n dit hy announce homself. Hy announce homself. Dis daai dodo wat die ding. Soos jy as jy in 'n plek inloop, dan announce jy jouself. Jy hoef nie te worry, jy hoef nie te wonder of Elwin daar is nie. Jy weet dit dadelik. Ja. Hoorie Gerard, maar ek wil jou 'n vraag vra want ek het iets raak gelees op die internet en ek het altyd gewonder of dit waar is. Het jy jou debuut gemaak in die jaar 2000 en het dit iets te doen gehad met Leon Hale wat ook Dis die korrek, ja. Vetkoekpaleis Dis was? korrek. Daar's nog 'n koneksie daar. Daar's 'n link, Elwin. Daar's 'n link. Ons link kom langer as wat ons gedink het. Ons is die missing links, maar Ja. ons Hy en Bobo het saam getoer. Hy wil niks van my toe weet nie. So wat het gebeur daai jare en hoe het jy en Bobo mekaar ontmoet? Maar ek het in 'n sombrilwinkel gewerk in Garsfontein Pick n Pay, letterlik in 'n sombrilwinkel gewerk, dasse verkoop, sombrille verkoop. En Leon het daar ingestap en sy het 'n sombril gekoop en sy is 2-3 dae later terug daarso en ek het agter die counter gesit en gitaar speel. En sy het vir my gesê, "O, jolly gitaar, en jol vir my ietsie daar." En ek sê, nee, ek wil nie, toe is baie skaam gewees. En toe begin ons bevriend raak en sy het my na 'n braai toe genooi en die aand toe ek in die huis inloop, toe het iemand 'n gitaar in die huis en daar's letterlik niemand binne in die huis en ek besluit ek tel die gitaar op en ek gaan sit op die rusbank en speel gitaar en ek sing so 'n bietjie en toe ek omdraai toe staan sy en twee of drie van haar vriende letterlik agter my en sê, "Ah, Vriende of vriendinne? vriendinne, ek kan nie Ek het onthou nou nie." dieselfde gewonder. Maar ja, julle vat die ding nou heeltemal. Ons vat hom bietjie ver terug in tyd, maar ons vat hom ook te ver, Elwin. Luister so, wat 'n interessante storie en Elwin, het jy hierdie geweet van hom? Glad nie. Jy sien. En dit is nou 'n nuwe storie. Hy het dit nog nooit aan ons so gedeel nie. Ek weet net ons het mekaar op 'n stadium op die pad Op die pad gekry. Yes. Saam met Leon, ek het saam met haar getoer. Ek was eintlik haar roadie ook geweest omdat dit haar gehelp met haar klank en Wat? Ja, wel saam gaan seker gemaak sy is veilig en so en ek was ook 'n bietjie seker maar van 'n sekuriteitswag. Onder so op 'n andere, manier onder andere. Ja. Ja, ek kan sien jy sal 'n goeie bouncer maak by the way. Maar julle Dans met die twee het deure. natuurlik ook julle was saam op 'n televisieproduksie gewees. Wat was die titel van daai program op Via nou Hoe weer? weet jy dit nie? Dit is my grootste vraag. Wel, ek het gekyk, maar toe sien ek gaan myself in die afgrond in bederf met burgers en allerlei takeaways en toe kies ek die gesonde opsie. Konings van Kitskos. Konings van Kitskos. En soos jy kan sien het ons soos die konings weggestap daarso. Nee, julle lyk albei baie goed hoor, ek moet sê. 'n Mens moet seker na die tyd soos 'n 3 maande plan hê om nou eers weer bietjie daai kitskof kos eerder af te skud, né? Kom ek sê vir jou, dit was 10 reekse later. Ja, 10 reekse. Ek dink die mense besef nie, ons het 6 jaar lank geshoot, amper 6 en 'n half jaar lank aan daai. Jo. Aan daai 10 reekse. So ek het al uitgewerk so 255 restaurante. Ja. Ek het uitgewerk, ons het oor 1200 maaltye Jene, julle Geproe aan. geproe. Ons Ja. moet net sê ons het nie al die maaltye klaar gemaak. So maar as mense na ons kyk, glo hulle ons nie. So kom ons gaan nou nie. Maar hoeveel het julle geproe per slag? Dit is die vraag. Hoe die Wat ek wel kan sê is een keer toe ek by 'n funksie en 'n so ronde tafel funksie, jy weet daai tipe, maar jy moet jou eie koeleboks bring, so dis half grand. En ek sê vir die manne hier om die tafel, okay boys, ek haal uit 'n whisky, gin, waar gaan wie? En die een ou sê toe hy kuier eers so na so 3 kappe kom hy na my toe en hy sê, "Kan ek gou met jou praat oor konings?" Toe sê ek, "Ja man, asseblief." Toe sê hy, "Kyk hier, so ons is 6 koppels wat vir die afgelope 5 jaar gaan ons die laaste Vrydag van elke maand na dieselfde restaurant toe. Toe konings kom, kyk hierso op my foon, hierso het ons nou 'n Jene. koningsgroepie. Ons Ja. verken nou. Julle verken ons en stuur ons na ander restaurante toe en dis amazing. En dit is Ja. waaroor die lewe gaan. Ja, mens moet nie by dieselfde resep hou nie. En ek want het mens dieselfde moet stories eksperimenteer. gehoor. Ja, een Gerard. Maar ek wil nou terwyl ek nou so 'n bietjie daar in die verlede gedelf het, wil ek net vir jou vra, het jy daarna deel geraak van 'n duo net na die Leon Hale ding? Met Windpomp was die Windpomp, naam, Windpomp, met ja. Naaste Jager. Naaste jager, ja. Jare terug. Jene. Dit is baie jare terug. Ons praat nou van ek sit nou die dag en uitwerk. Ek is seker letterlik al 22, 23 jaar in die bedryf. Yes, dit is lank. Ja, dit is lank. Dis 'n leeftyd. Ja. Want ek weet nie of mense dit gaan kan onthou nie, maar ek dink jou solo debuutalbum se naam was Teen die Berg. Dis korrek. Ja, Teen die Berg. Was 2004 wat dit. En interessante ding is, ek het amper daai song vir Elwin se vrou gegee, want sy het gesing daai tyd ook nog. Ek het amper daai song vir haar gegee, van Rika. Ja. Teen die Berg. Ja. Wat, so daar's nog 'n link met julle twee. Genade, maar ek sou sê met Breekbaar het jy verskeie treffers soos Baby Chocolates en Sexy Jeans destyds vrygestel. Sou jy sê daai was jou, daai tyd veral, jou suksesvolste album gewees? Ja, ek sal nie wil vashak by dit nie, want ou wil altyd, ek het daarom al groter songs weet ook uitgebring of groot songs uitgebring. So, maar dit is moeilik. Ek bedoel, weet, om na 'n song so groot soos Baby Chocolates, en baie mense herinner my en sê vir my altyd, Gerard, ek dink jy besef hoe groot is Baby Chocolates. En vir my is dit 'n groot liedjie, dit het 'n groot verskil in my lewe gemaak. En kyk, dit het my hele lewe in 'n ander rigting, weet, in 'n ander koers ingestuur wat musiek en jy weet, en sukses weet betref. Maar jy kan nie by een song bly nie. Jy moet aanhou produce, jy moet aanhou nuwe songs uitbring, en gelukkig het ek al 'n paar anders, Parfum, Rooi Rosies, My Hart Klop, Dimples, Funny Cruiser, jy weet, ek love Funny Cruiser, klomp songs. Ja. En ek is nou besig met, ek is amper klaar, ons het gister die video geshoot met 'n splinter nuwe groot song wat kom, en ek het vir my groot vriend hier langs my, Elwin, hy hoor die goeters altyd die eerste, want sy ore is vir my baie belangrik om, en sy mond ook, wat na dit in sy ore is belangrik wat uit sy mond uitkom, om vir my te sê, luister John, skiep die ene, moenie aangaan nie, of nee. Of ja, so. Nee, en dit is die ding van, weer eens, ek is nie gekwalifiseer om te praat oor 'n kunstenaar en dit en dat nie, maar dit is die ding, jy moet as 'n kunstenaar moet jy evolve. Jy moet aanbeweeg en sê, dit is dit, en dis waar G is. En ek het vroeër gepraat van 'n sang het 'n tyd, man, hy kom, Baby Chocolates toe hy land, toe land hy goed, ja, absoluut. Met 'n gat in die aarde, is dit nie? Dit is waar wat jy sê. Het 'n gat in die aardbol gemaak. Maar nou wonder ek, Gerard, hierdie nuwe musiek waarvan jy nou praat, nê, gaan dit ook moontlik opgevoer word by die Sonneblomfees, of moet ons nog bietjie wag? Daai nommer 1 gaan dit 'n groter gat nou wees in die aarde. So, die mense moet kyk waar jy staan as jy staan. Ja. Pas op vir die gat. En nee, ek en Elwin het daar gepraat. Ons gaan hom heel moontlik by die Sonneblomfees doen. Ons is besig net om uit te werk wat en hoe. En natuurlik ook vir mense sê wat gaan gebeur is as jy hom gaan op jou foon opneem op 'n video, jy kan hom nie voor die tyd gaan deel op sosiale media nie, want die platenmaatskappy gaan hom afgooi, hy word geflag. So, mense gaan seker maar welkom wees om af te neem, moet hom net nie gaan deel op Sonneblom. Deel met jou pelle en jolly video vir jou pelle. Want die offisiële launch is? Yes, want die offisiële launch is eers die 4 April. So hierdie sal die eerste wees. Wow! Dit sal die eerste wees wat ons doen by die Sonneblom, eksklusief. Ja. Nee, ons sien uit na dit. Sonneblomfees 15 Maart, Elwin is terug om daaroor te gesels, vandag saam met Gerard Steyn, en nou, net hierna gesels ons verder, en Elwin, ons het weer ietsie om weg te gee vanmiddag, né? Ja, dis 'n Instax gift pack ter waarde van 3.200 rand. Ja, ek dink dis 3.500 rand. 3.500 bokke. Ja. Wat hom, maar hoe gaan ons dit doen? Jy bepaal. Okay, ek gaan vir jou net hierna sê hoe ons dit gaan doen. Okay, ek bepaal dit. Okay. Groot FM 90.5. Maar Gerard, ons moet ook bietjie praat oor daai duette wat jy al vrygestel het. Ek gee vir haar 'n roos wat rooi, Hoorie, die was nou 'n mooi ene saam met Nadine. Hy het goed gedoen vir julle ook. Ja, baie goed. Ek het hom een aand op die klavier geskryf by die huis en toe het ek en sy 'n chat gehad ergens en sy het vir my gesê, "Jy's wanneer doen ons iets saam?" En weet ek sê, "Hoorie, sommer die tyd is reg." Soos jy sê, daar's 'n tyd vir 'n song en dit was net perfek geweest, ja. En dan is daar ook 'n tyd vir partytjie honde. Ek kan sommer sien Elwin hou van hierdie ene partytjie honde saam met Loufie. Hoe dit gebeur? Dit het gebeur na van die cruiser en toe het ek Loufie gesê, luister, mense like so baie wat ons doen, so kom ons cement dit net, laat dit net die idee daar bly van my en van hom wat ietsie saam doen met wat musiek aan betref, ja. En so gepraat van lekker samewerkings. Kyk na die sterre, niks is soet vir ons te ver nie. Hierdie een is saam met Liesel Pieters. Korrek, ja. Ja, lekker. Daai is 'n lekker enetjie ook. Ook weer eens Liesel, 'n great stem, great mens en ek en sy met lank gesels oor iets saam doen. En seker omtrent 'n jaar en 'n half wat ek vir gesê het, ek werk aan iets, So hierdie song het 'n rukkie gevat om te kom. Dit was eers heeltemal 'n ander song geweest, wat jy gehoor het, die verse is anderster. Ja. Het ek bietjie aangepas en toe het hierdie koor net eenvoudig vir my ergens eendag op die pad terug huis toe van 'n show af vir my geval en dus ek sê, okay, dit is wat dit moet wees. Maar daar is hierdie nuwe tendens waar die ouer musiek mos nou weer lekker opgezoes word. Het sy 'n sensasie remix of net, jy weet, 'n koorgedeelte met ander versies en 'n bruggedeelte. Hoe voel jy oor daai tendens? Ek is mal daaroor. Ek love it. Ek love it. Ek dink ons was seker, kom ons sê, streng gesproke was ons derde in die ry geweest, want ek dink Kurt het eers het hy Heidi gedoen daai tyd. Ek onthou, ja. En toe het Elof Vlerke gedoen en toe Elof Vlerke doen tog nee, maar hier is hierdie werk en ja, dis waar my idee toe nou maar gekom het om dieselfde te doen en ek is nie skaam om te sê daai ou het dit gedoen, nou doen ons dit ook nie, want musiek is iets wat al vir duisende jare of miljoene jare bestaan. So het behoort aan niemand. Musiek is musiek. En weet jy wat, as ons kan die vorige songs en die vorige kunstenaars kan eer, jy weet, deur hierdie tipe van goeders te doen en te sê ons gaan hulle nooit vergeet nie, maar ons sit net so ietsie van wat ons nou doen op het. Dan leef hulle musiek voort. Absoluut. Want toe Elvin en Dozy was donderdag, toe het ons ook gepraat oor Chris Blignaut se Ryperd. Exactly. Wat Dozy toe weer heropgeneem het, en toe is daar 'n nuwe hele generasie wat daarna kan luister ensovoorts. Maar ek wil gou 'n bietjie met jou praat, so gepraat van 'n nuwe generasie, oor jou samewerking destyds saam met Richard van der Westhuizen, want jog, dit was allemaal mooi geweest, hoor. Ja, nee, daai is een van my gunsteling projekte gewees, is om saam met hom te werk. Ek bedoel, as kind het ek hom gesien op TV op Belade vir 'n Enkeling, die reeks self. Hy het daai Belade vir 'n Enkeling, daai song gehad en tussen treine. En ook 'n great story, daar het my platenmaatskappy gebel en gesê, luister, ek wil tussen treine opneem en my platenbaas daai tyd sê vir my, hoor hierso, maar Richard is nou by ons. Ek sê vir hom, wat is nou by ons? Ek sê, hy is nou by ons platenmaatskappy. So hoekom bel jy hom nie self nie? Ek sê, waar kry ek sy nommer? Hy sê, ek kan hom vir jou stuur. Ja. Ek sê, en wat gaan hy doen as ek hom bel? Gaan hy antwoord? Hy sê, man, try bel hom, ek sal hom laat weet, jy gaan hom bel, wat ook al. Ek het hom gebel, hy het vir my gesê, wat 'n stupid vraag is dit? Natuurlik sal ek, jy kan die song doen enige tyd. Ek sê, maar Richard, wat ek eintlik wil hê is, jy moet dit, kan ek dit saam met jou doen? Kan ons dit saam doen? Hy sê vir my, kom ons doen dit. Hoekom dan nou nie? Jy is dan nou Baby Chocolate. So. Maar toe het julle so half 'n hele duetalbum saam vrygestel. Ja, dit was 'n great projek geweest, maar vir my die gunsteling wat uitgestaan was vir my die tussentreine. Dis maar my gunsteling. Dis die ultimate daai ene en Belade vir 'n Enkeling. Ja. Elvin, het jy dit gehoor en wat het jy daarvan gedink? Nee, en Richard is so 'n nice ou. Ja, what a guy. Hy is so kalm, rustige, nice ou. Yes. Nee, hy's 'n gentleman. Ja, absoluut. En Gerard en hy saam, hulle stemme blend great en dis weer eens, dis 'n projek. Daai projek was beautiful. En ek dink toe onmiddellik, ek het nou gedink aan ons moet so een aan so intieme show doen. Ons doen dit, dis gereël. Ons moet so intieme show doen. Dit kan lekker wees. Met 'n glasie rooiwyn en 'n paar kersse wat ons aansteek. Dis gereël. Dis gereël, sê hy. Hoor jy nou, na die Sonneblomfees is dit die intieme aand. Hoor jy, iemand vra, is daai Elvin Breinders daar in die studio? Wat het van die man geword? Hoorie, maar jy is dan so besig, jy is op televisie, jy's voor en agter die skerms, maar sê net asseblief vir hierdie persoon wat het van jou geword, want Willem wil weet. Ek hang maar hier op 'n lappie grond en plant 'n paar mielies. Hy met groot swart bakkies rond. Hy is ook nou die eienaar van die Sonneblomfees en dit vind plaas die 15de Maart. Gerard, kom ek vra eers vir jou, wat beplan jy vir die Sonneblomfees hierdie Saterdag? Wel, my grootste plan is om maar uit te kom by my pel Elvin. Ons gaan eers 'n bietjie lekker saam middagete eet en ons sien baie uit daarna, want ons theetjie drink. Ek en hy hak vas altyd op plekke so. Die vrouens is saam so, hulle gaan probeer om ons te beheer, maar ek weet nie of hulle suksesvol gaan wees nie. So dis die eerste ding waarna ek uitsien, om my chom te sien en ons saam met hom te kuier, en dan natuurlik gaan ek bietjie later op die verhoog wees. Ons gaan kyk ons die dinge kan doen. Dalk doen ek en Nadine ietsie saam. Ek en Loufie gaan definitief iets saam doen. As ek van Nadientjie sien of ek sal haar WhatsApp en gaan 'n bietjie hoor, gaan ons rooi roos saam doen. Ons moet dit saam doen. Kom aan, man. Dit het nie keuse nie. Ek hardloop net op die stage en ek begin te sing. Dis wat ek doen. Ja, nee, en, maar absoluut. ek gaan gou 'n bietjie uitpraat. So Desember doen Gerard sy Kaapse toer. En wat wil jy nou vertel? Nee. En ons is by 'n plek. Jy kan nie. Ons is by 'n plek en ons sê, okay, hy sê hy's in Gordons Bay en ek was toe op daai stadium in die strand en hy sê, kan ons net gou 'n bietjie lunchie doen? Ek sê, dis great. Sy vrou is daar, my vrou is daar. Dis lekker naby aan mekaar. Lunch beteken om ons iets soos 'n hoenderslaaitjie. Ja, dit ding. En hoe dit ook al sê, ek dink hierso bel sy bestuurder wild op 'n stadium. Waar is Gerard? Waar is Gerard? Die mense bel. Wanneer hy moet by die show wees. Ons lunch. So wat ek sê is, ons staan stil, maar tyd loop vinniger wanneer ons by mekaar is. Ons besef nie die tyd gaan so vinnig verby nie. Ek was nie laat vir die show saam, dit sal ek vir jou sê. Maar ek sal vir jou een ding ook sê wat nie twee is nie. Julle kan 'n partytjie aan die gang kry en dit is waarvoor mense lus is by die Sonneblomfees 15 Maart. Elwin, waar kry mens kaartjies nou weer? Kaartjies is Ticketmaster. Daar is nog kaartjies available. Dit gaan great wees. Ons is besig om te bou al van Vrydag af, Saterdag af. Ek het gesien. Lyk baie mooi. Dit gaan amazing wees. Die line-up, Gerard Steyn is op die stage. Mense, moet dit nie mis nie. Saam Loufie en Nadine het hy nou klaar gesê. Ja, nog? 4:15 slaan Gerard Steyn. Nou kom ek sê vir julle, verlede jaar het ons al 8 uur die hekke oopgemaak. Want mense kom so vroeg. Hulle wil hulle spot kry. En toe sê en toe het ons geadverteer dat die hekke maak 9 uur oop en toe sê ek, mense gaan nie in die son staan nie. Ek gaan nie 'n bottleneck vir onsself veroorsaak nie. Kom aan, alles is reg, alles is reg. En mense, daar is 'n line-up wat skrik vir niks, soos ek gesê het verlede week. Afrikaans is 100 jaar oud. Ek dink hierdie is die eerste fees in die 100 jaar viering van Afrikaans en dit is vir my groot. So wat doen jy vir Afrikaans so 100 jaar? Kom woon die Sonneblomfees by. En daar, wat is die ander meer bekende woord in Afrikaans as sonneblom? Sonneblom, die sonneblom. Is my maat, hy dra net. Dit praat van energie, dit praat van die sonneblom draai sy gesig na die son. Verstaan. Dit is so mooi, weet jy wat, as jy die son laat skyn oor ander mense, alles is wat jy weet, né? Ja. Sit jou sonbril op, want dan is dit amper jou beurt. Dan is dit amper jou beurt. Ek het nou die naweek gou platteland toe gery, nê, en daar is mos hierdie kosmosse wat nou beginne blom, en daar was ook hierdie sonneblomlande. Toe dink ek nogal aan die sonneblomfees, en dis daai positiewe aspek wat julle wil bring na die mense hierdie Saterdag, né? Kleurvol geel, bright, trek aan volgens die tema. Bright en my vrou sou nog gesê dit spakel. Ja. Okay, dis 'n bietjie erg vir my. Maar vir Andrika gaan dit werk, ek weet nie vir jou nie. Glitter. Nee, ek gaan nou nie glitter nie, maar kyk, sy trek 'n glitter af, hoor. O, jette. Wat ek het wil sê is vir Willem wat gevra het wat het van Elwin Bruin is geword. Hierdie man is 'n entrepreneur, hierdie man is 'n passievolle besigheidsman. Ek het nog nie iemand teëgekom met soveel passie vir besigheid en vir mense nie. Jy weet, ek is eintlik nogal een van die ouens wat bietjie meer van 'n introvert is. Ek moet myself gaan recharge op my eie. Ek soek stilte, ek soek niemand om my nie, maar Elwin, as hy mense sien, hy trek sy energie letterlik. En mense kan amper nie dink dat ek 'n introvert is nie, maar as ons saam is, is dit 'n ander storie. Ja nee, dan is dit moeilikheid. Maar die man het soveel passie vir besigheid. En ek wil vir jou sê, ek wil my hoed afhaal, al het ek nie een aan nie. Ek sal my kuif plat vee vir jou, chom, om vir jou te sê geluk vir jou en jou vrou met hierdie pragtige fees wat julle mekaar gesit het. Dit wil gedoen wees. Ek het al mense gesien wat oor jare feeste probeer bou om dit by hierdie tipe grootte uit te kry, en ek het nog nie gesien wat julle gedoen het in 'n baie lang tyd nie, en ek is al 'n rukkie in die bedryf ook. Ja. So well done vir julle. Julle tweede ene. Ja. En dit gaan net groter, en ek dink hierdie jaar gaan nog groter vir julle wees. En alle sukses vir julle. En dankie dat julle ons bespreek, ons kunstenaars, ons waardeer dit so baie. Nee, en die support, Gerard. Ek bedoel, Gerard is hier op sy eie tyd. Elke kunstenaar wat hierna toe gekom het, na Groot FM toe, en dan Groot FM wat betrokke is, ons kan nie sonder julle nie. Die kunstenaars, jy weet, hulle gee ekstra hierso. En dit is hoekom ek vir mense wil sê, kom geniet hierdie class acts, want dis wat dit is. Hierdie kunstenaars is gekies. Hulle verdien hulle plek. Ek bou die grootste stage wat ek moontlik kan, want hierdie kunstenaars is daar. En dit is die ander ding wat Elwin doen, vir mense wat wonder. Groot verhoog, groot klankie, groot klank wat jy hoor op al die grootste feeste in Suid-Afrika. In die bos 'n paar jaar terug was hulle. Nee, nog groter feeste as daai. Nee, dit gaan op ander plekke. Dis wat Elwin doen. Dit gaan ongelooflik groot wees. As jy nou gaan kyk na Sonneblomfees se sosiale media bladsy, sal jy sien hoe hulle is besig om daai stage te bou. Waar trek julle nou, Elwin, amper klaar? Nee, ons is daar, die struktuur is klaar. Môre kom tegnies in. Dis nou, ons begin sound hang, ons begin ligte hang, ons begin screens hang, ons Anrika en haar span begin die mooi maak doen. Nee, weet, yes, maar sy verstaan dit ook. Dis 'n mooi fees. Wow. Dis 'n mooi fees. Kom, jy weet, 'n pel van my, hy het nou, hy is so excited, hy het vir my gewys, hy het nou, wat is die nuwe printers, digital... Die 3D printers. 3D printer, ja. Hy het 'n 3D printer. Ja. En hy en sy dogters maak 3D sonneblom oorbelle. Laat dit trek aan, en dis 'n okasie, dis wat dit is, dis 'n occasion sonneblomfees, en my pelle, ek het vir hulle gesê, jy kom met 'n hemp wat 'n sonneblom op het, anders sit ek vir jou sticker op. En afgesien van die kunstenaars wat daar is, wat kan ons nog na uitsien? Ek weet daar's 'n kuiertuin, daar's kosstalletjies. Jy het nou die dag gesê, julle laat die mense gratis daar uitstal. Ja, en laat die mense gratis daar uitstal. Dit is arts and craft. Daar gaan kosstalletjies en hulle, ons het mos nou vroeër gepraat van die konings van kitskos. Ons weet hoe moet 'n kossie lyk en proe. So daai mense is gekies en gekeer en dit is 'n bietjie teruggee. Ons vra nie 'n stalletjie enige geld nie. Dis economic development, want daar is mense, soveel mense, stories wat ek al gehoor het van mense wat hulle kinders deur universiteit of hoërskool sit deur elke naweek te gaan staan by een of ander fees en iets te verkoop. En ons het waardering daarvoor. En ons wil hê hulle moet soveel as moontlik geld saam met hulle terugweg vat. Wow, great. Ticketmaster.co.za kry jou kaartjies nou. Elwin, gaan ons weer ietsie weggee vandag? Asseblief ja, maar okay. Gerard, jy en Gerard bepaal hoe wen hulle die prys. Gerard, ek het gedink nê, soos as hulle 'n chant instuur of 'n kreet. Okay. So ek wil net hê jy en Elwin moet vir my so 'n halfe voorbeeld gee van wat julle sou doen nou om die Instax kamera ter waarde van R3500 te wen. En gee vir ons, jy weet, deesdae kan AI dit doen, maar ons soek die voice note van die persoon. Dit moet eg wees, authentic soos hulle sê in Engels. En dan stuur jy dit na ons WhatsApp lyn 0616104576. Kan julle vir ons 'n voorbeeld gee van 'n kreet of 'n chant wat julle sou doen vir die Sonneblomfees? Wat is joune? Waar moet ek gaan? Ek is by die Sonneblomfees. Saterdag is ek by die Sonneblomfees. Ek like dit. Saterdag is ek by die Sonneblomfees en dan Sondag kerk toe. Oh, daar's hy. Ja, maar daar's hy. Mooi. Dit is Elwin. Ja. Gerard, het jy een daar wat jy kan gooi? Ja. Sonneblom, Sonneblom, dis die fees waar jy wil wees. Steek uit. Daar's hy. Nou kom ons kyk net gou hoe laat. So ons maak 8:30 hekke oop. Yes. Right. Ons het 'n DJ Jackson wat gaan daarso van 9:00 af. Ons het dan Gemma Catherine, young up and coming, né? Kunstenaar wat dit beweeg. Dan okay, hierdie is eintlik Anrika se Swift set, want apparently is Taylor Swift kan Suid-Afrika kan Taylor Swift nie bekostig nie. Dis waar. So ons gooi 'n Swift set daar en dit is 100% Anrika se storie daai. Martin Bester 12:00 op, Nadine 1:15, Dirk van der Westhuizen. Dan gaan ons Dozy, Gerard Steyn, Loufie, Irene Louise van Wyk. Dan gaan ons Elandrey, Carlien van Jaarsveld, Early B sit die ligte af hierso teen 10:30, 11:00 en dan is daar nog so bietjie die manne wat rondhang, dan vat die DJ weer oor. En daar's 'n glitterstasie, het ek ook gesien. Daar's 'n glitterstasie en dit is 'n mooi maak en dit is 'n VIP wat next level is en daai VIP gee vir my moeilikheid want almal wil mense omkoop om daar te wees en hulle te laat geslaap. Ek wil net sê ek het hom nie omgekoop nie. Nee, maar jy mag daar wees want jy is een van die main acts. Hoor jy, ek wil net sê Dozy het mos nou donderdag toe hy was gesê, dis die eerste keer in 'n lang tyd wat hy weer sing met 'n live band of 'n volle band. Wow. Ja. Maar soos ons jou ken, Gerard, bring jy die band saam, né? Nee, die keer nie. Ek begin so 'n bietjie ander rigting weer in te vaar met my musiek ook. So ek dink mense gaan 'n lekker ding van my sien hierdie Saterdag waar ek dinge op my eie doen. Ek dink dit vat partykeer, moet jy jouself op die verhoog gooi en sê ek own hierdie verhoog, dis my verhoog en ek staan alleen op hom en ek dra hom alleen. Ja. Soos 'n Robbie Williams, hy het nie noodwendig 'n band nodig. Ja, hy man kan in daai crowd ingaan en hy kan die partytjie aan die gang kry. En dis wat jy moet doen. En weet jy wat, ek dink dis belangrik om dit ook te kan doen. 'n Band is altyd lekker. Ek het jarelank met bands gespeel, maar ek like dit partykeer om alleen op daai verhoog te staan. Jack of all en dit trades. Net in te neem. Ja, absoluut. Hoorie, dit is so lekker om julle hier te hê. Ek weet die tyd het nou vinnig verbygevlieg. Casalinga in Muldersdrift, hekke oop al oop in 9:00, maar Elwin het gesê hy gooi al hier 8:00, 8:30 oop, so jy hoef nie in die ry te staan nie. Ja. Enige laaste woorde, ons gaan net na 2 ook daai wenner bekend maak van die Instax. Elwin, van jou kant af. Enige laaste woorde, ek sien uit om julle daar te verwelkom. Ek en my vrou se hart is daar op ons sleeve. Dis Afrikaans, Afrikaans is 100 jaar oud, dis fantastiese kunstenaars, dit is wat ons nog altyd wou doen, dis die mooiste fees volgens my in Joburg, so kom geniet hom, ons is joune en jy is ons in daai dag. Hoorie, ek het nou die dag vir Elwin gevra toe hy hier was, so ek wonder of ek jou ook die guns kan vra, as jy net vir my sê, hi, ek is Gerard Steyn en jy luister na die Lunch Punch op Groot FM. Yes, ek is Gerard Steyn en jy luister na die Lunch Punch op Groot FM. Daar sê dankie julle vir die lekker kuier. Elwin Breinders, aka Sheridan, as jy gewonder het waar hy is, nou weet jy waar hy is. En Gerard Steyn. Groot FM 90.5.